Was ek bang om my eie aanlyn besigheid te begin? Ja, ek was. Ek is eerlik, ek was regtig verskriklik bang geweest, maar ek het daai kans gevat. En laat ek vir jou vertel, dit was die beste stap, beste kans wat ek in my lewe gevat het. Want nou kan ek sê ek besit my eie besigheid, waar ek my eie baas kan wees. Al werk het ek tans 'n voltydse werk, waar ek 2 ure 'n dag bestee op my foon en waar ek 100% wins kan behou van my besigheid, my eie aanlyn besigheid. So as jy wil weet hoe om dit te doen en jy het daai bang gevoel en jy is onseker, comment bang en ek gaan vir jou wys hoe om dit te doen. En ek stap die pad saam met jou om jou te wys om van bang na gelukkig te wees. So comment dit en like en save hierdie video en share hom met 'n vriendin wat of met enigiemand wat jy voel dit nodig het of dit moet hoor as hulle bang is.